Liewe vrienden, baie welkom bij hierdie gesamentlike eredienst van al drie die wijke van die Suid-Afrikaanse gemeente. Dit is Goeie Vrijdag 2021 en ons gaan een paar minuten gebruik om stil te raak en sommer net weer een slag na te dink oor dit wat op hierdie dag 2000 jaar gelede gebeur het. Daar is een baie ou gebruik in die kerk om gedurende die 7 lijdensweke elke week een van die 7 lijdenskersen uit te doof. Dit helpt ons om iets van die groeiende intensiteit en die omvang en die diepte van Jezus' lijden te ervaren. Vandaag gaan ons echter die 7 kersen gebruiken als een symbool van Jezus' 7 kruiswoorden. Ik ga om die beurt voor ons elkeen van die kruiswoorden lees, terwijl ik die een na die ander kers uitdoof. En na elke kruiswoord sal ek 'n paar oomblikke stilte gee, sodat ons kan nadink nie net oor die spesifieke kruiswoord nie, maar ook oor dit wat Jesus se kruisiging vir jou persoonlik beteken. Na die 7 kruiswoorde gaan ons luister na 'n pragtige lied van Piet Smit, en daarna gaan ons almal saam nagmaal gebruik. So kry gerus so lank vir jou en die mense saam met jou 'n stukkie brood en 'n glasie wyn of vrugtesap gereed. Kom ons dink na oor dit wat gebeur het op 'n Goeie Vrydag op 'n klipkoppie met die naam Golgotha. Jesus het gesê: Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Jesus het gesê, ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Jesus het vir sy moeder gesê, daar is u seun. Daarna sê hy vir die disipel, daar is jou moeder. Jesus het hard uitgeroep, Eli, Eli, lema sabachthani, dit is my God, waarom het u my verlaat? Hierna het Jesus gesê, ek is dors. Nadat Jesus die suur wyn gekry het, het hy gesê, dit is volbring.
Jesus het hard uitgeroep: Vader, in u hande gee ek my gees oor. Can you hear the echoes of the hammer falling on the wooden cross? Can you hear them as the blood flows? The echoes of the cross. And as the Father turns his face, forsaken by earth and heaven, where the nails and the thorns of grace, and with every hammer blow, God's work was made complete. Our sins exchanged for his righteousness through willing hands and feet. And can you feel the crushing weight of our sins? As he hangs in pain and nakedness, while the Roman soldiers laugh. And can we ever comprehend? It pleased God to crush his son, that through just injustice got such a mercy come. What can you dare imagine how this wrong could be so right? Through the echoes of the cross, his death has brought us life. Oh, now I cannot be silent. No, I cannot be still. What Christ has done for you and me The Lord Jesus willingly gave his life on that cross for you and me, just because he loves us. And all he's asking in return is, follow me.
Lieve gemeente, die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die lichaam van ons Here Jesus Christus. Neem dit, eet dit, dink daaraan en glo dat sy lichaam gebreek is tot de volkome versoening van al jou sonde. Lieve gemeente, die beker wat ons skink, is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem dit, dink daaraan, drink daaruit en glo dat sy bloed gevloei het tot de volkome versoening van al jou sonde. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons dagelikse brood en vergeef ons ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Mag jy vandag op hierdie goeie Vrydag op 'n baie besondere manier ervaar dat die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees ook vir jou bedoel is. Amen.